Stefan gaan het sluk. Fuck dude, dit is dodgy. Weet je wat die risks is? Is daar een brief? Ek het hom gesê, is nie my idee gewees. Dit is sy besluit. Hy is die lead op die een. Ek gaan my net saam met als, kyk dat als goed verloop. Kom, ek sê dit so. Ons gee nie om wat gebeur. Of hier die deel van jou en Stefan uitwerk of nie, maak die saak nie. Alan soek sy geld, of sy goed. Volgende week. So eenvoudig is dit, verstaan jy? Stefan? Stefan! Stefan! Blijf bij me! Hier is Stefan. Hou aan, buddy, hou aan! Ek zweer, als ik hulle krijg, ik ga hulle fucking dood, skit! Wie was het? Stefan, wie het was? Stefan! Wat fucking! Stefan! Geloof in daad is een en kan nie geskei word nie. Beteken dit dan dat enige iemand wat glo geregtig is op hierdie soort daad in tye wanneer dit nodig is? Nee. Inteendeel, God het elke rigter self uitverkies, een op 'n slag. Daarom het ons sulke uitstaande individue met vrymoedigheid toelaat
om dade te verrig wat groter is as die alledaagse. Hierdie mense het die reg, nie wetlik nie, maar soos voorsien deur God, om sekere grense te oorskry. Soms tot hulle eie ondergang, sodat uitsonderlike dinge kan gebeur vir die bevordering van God se koninkryk. Amen. So, wat denk jy dan? Van die preke. Wat ek weet. Wat denk jy lecturers daarvan? Wel, dit moes nog nie gehoor, dis ook my kip met preek. So, wat denk jy daarvan? Ek weet nie, dis. Dis nie soos enige preek wat ek al gehoor het nie. Asof jy veel kerk toe gaan nie. Ek het moes baie kerk toe gaan toe ek my ma geblei het. Daai klink nie vir my soos dominee preek nie. Dit kan 'n goeie ding wees, kan dit nie? Ja, kan seker. Snap. Jy gaan staan voor soos 100 stywe dose. En jy gaan hulle sê ons moet kriminele laat. Here is wees. Vir God. Dis 'n bietjie shaky, man. Dink jy gaan nog wel hard vir hom kry? Dis glad nie wat ek bedoel het. Dink ek mense moet begin besef dat God se koninkryk het meer as die alledaagse nodig. En dat hy soms individue gebruik. Mense, enkele mense kan 'n verskil maak. En God kies hulle. Het jy al ooit iets groots gedoen? Soos met jou polisie. Ah, Jesus! Kak! Fuck, het was een kak, sir. Even gezegd, je moet het eerst doen. Ga skiet jezelf, man. Wat heb je gezegd? Ik heb gevraagd, heb jij ooit iets groots gedaan, zoals met je politiewerk? Dus wat bedoel je? Je weet, zoals een bast of een boef wat je gevangen hebt of iets. Boef? Jij blijft helemaal te veel in mijn flat samen met je man Bertus. Wat van die keer met die elektrische draad, jy het my nooit alles daarvan vertel nie. Nee, wat? Ek sla. Jy nog boks? Nee. Dit is een jaar terug, ter die stasie oproep. Een vrou wat crazy mal te kere gaan. Ek en Jonathan moest gaan uitcheck. Stop voor die huis. Klim uit. Gaan naar die voordeur toe. Jonathan klop. Groot fucking fout. Ewe skielik, stel ek koels met my kop met centimeters. Mis. Shit. Kere. Ek nek toe naar die achterdeur toe. My geweer. Check rond die kombuis. Die gang. Toe my draai. Die fucked up shit wat ek nog gesien het. Kry die doos en sy gesin, sy vrou en sy 10-jarige dogtertjie met drade vastgebind. Tou om hulle nek op stoele. Nog ene vir hom ook. Hy het nog al rondgeloop met sy kan in sy hand gemompel. Het jy hom gestop? Ek kan regtig nie onthou nie. Een oomblik was ek op die grond. Dan onthou ek net my pistool teen sy kop. Ek het nog voel in my hand. Die magasyn sy kop tref.
fucked up ziek doos. Gaat met Bertus. Alright. Ook het vinger van die rede. Opgetend is in my ma by Sonja se plek moet gaan haal. Met jou ma van Sonja se shit? Nee, en ek hoop maar dit bly so. Sy is al vernederd van haar werk los. Dan sit Sonja as onder verpleegster. It's pretty fucking stupid om haar in die koerant te sit. Want ek sê nie sy is 'n slegte mens nie. Dis net, as jy eers in daai gat geval het, ek sien dit die hele tyd. Die rides wat ons doen, die busts op hoerhuise, daai shit fok jou op. Dit gaan nou breek. Ik ga echt op pad. Zoek je lift. Bos. Waar is mijn ma? Is hij nog bij de werk? Ja. Ja, ik was net op die gym toe loop ik vir Rikus Woudstra raak. Daai jong. Hy was in jou klas gewees. Man, jy het gehaat. Hy het selfs een keer by sy ma gaan kla oor jou. Dit was nogal snaaks. Ja, het is weird, hy is nou die bestuurder van een of ander besigheid. Hy is nog steeds een bietjie van een poepel. Nog niet zo windrad soos altijd. Mense verander nooit, hulle kry net manier om hulle self weg te steek. Gatkrippers was die ergste. Hoe was jou dag? Maar dieselfde. Niet te besonders nie. Weet, vanaf my ma se kar reg is, sien ek jou nog nie die hele tyd lê en lees. Wanneer laas was jy bietjie buite? Dis koud. Vir 25 jaar lang het ek skool gehou, so ek kan maar seker bietjie lê en lees. Anyway, ek het net oor die koerant gaan koop. Nee, so gesien, ja. Maak die deur toe as jy gaan. Thank you.
Heer, help me asseblief om my beproewinge te oorkom. Amen. Ja. Jammer om te pla. Is ek kyk, ek was klaar. Hoe voel jy? Ek sal gou gaan tee maak. Jou maat het net gebel, sy slaag gewerk. Haar motor wil nie vat nie, ek gaan net gou kyk wat aangaan. Los die tee tot ek terug is. Wag, kom saam om te help. Dis seker maar die spaakplaks. Dis nie nodig dat jy saamkom nie. Nee, is ok, Bert, dis ek kom gou saam. Ek sê vir jou, dis die spaakplaks. Maar jyre, ek weet mos om dit te fix. Jammer, ek het... Net gedoog jy siek en so. Siek genoeg om jou maat te gaan haal. Maak vinnig. Leen al geval met die hele nog aan jou bed. Het maak die saak ver jy van jy vader is nie. Op een stadium gaan die gees van die Here met jy hart spreek. Sit af hy gemors. En jy gaan die stem van jy vader in jy hart hoor. Al die mense sê in elk geval diezelfde. Ek het begin hoes net voor jy gekom het, so... So ek kyk net gauw of alles oké is. En, hoe gaan het? Net een goedie. Is te verstaan ek, men is amper voorbij. Luister, jy het hier al vir jou ma iets gesê nie, het jy? Wat? Van my die koran ding. Nee, natuurlijk nie. Hoe kom? Denk jy sy weet? Nee, ek denk nie so nie. Ek vraag sommer net. Talk is net een bietjie paranoid. Nee, ek knip het elke keer uit as my male die Koran kry. Sien, uiteindelik. Waar draai julle so? Ag, hy is nou weer rustiger. Ek denk hy sal so bietjie kan slaap. Weer as 'n kans dat hy weer kan begin. So kyk maar mooi na hom hoor. Jy weet wat om te doen as hy weer begin. Ok, kut. Thanks for all this. Bye, Lawrence. Die kar is al weer stukkend. Ja, ek sal nou nog kijk. Oké, okay, probeer nou. Kijk, ek denk daarom hy sal alright wees. Moet net die kaart hoog reef nie. Ga maar alright wees. Ja, toe sien het raak laat. Dalk moet jy maar terugbesteed, dat Bert is bykie kinderis. Hy was bykie erger as gewoonlik. Iets is nie lekker met hom nie. Dink jy ek moet vir Dominee Pieters bel? Dalk kan hy met hom praat. Asseblief nie daar. Hoekom nie? Want hy's 'n drol, mama. Hy's een van daai prosperity preachers. Al wat hy vir Bertus gaan sê, daar sal iets fout is met sy geloof. Dalk dit tyd het hy weer so iets hoor. Sien maar dan nou. Net gauw ergens een draai gaan maak. Ok. Vir? Het is net iets wat ek moet gaan doen. Ek sal vir jou wys waar om te ry. Wat is dit, soos 'n winkel of iets? Nee, het is iets wat ek moet gaan doen. Ry! Ons is hier. Oké, ek gaan gauw in. Wat se plek is dit? Wag jy in die kar, ek is nou terug. Is jy seker? Ek gee nie om saam met...
Heb je gezegd om in die kar te blijven? Dit was my seun se kamer. Wat se seun? Iemand het ons gefok met die deal. En als gevolg van jou, jou dom... Ja! Wat ek dan... Oh! Sy my weer die deal gemaak. Die loop kak. Toen het ek kyk wat gebeur. Ah! Wie was het? Wie was het? Teegebring. Sit sommer daar neer. Bertus kan hulle drink. Gaan my jou preek? Is amper tyd die Mindel. Is jou reg? Ek is jammer oor jou vrou en jou kind. Clarence? Wat het gebeur? Daar huis vroer. Julle daar geblei. Maar nou is soos 'n spookhuis is. So eerie. Ek betaal nog steeds belasting aan daardie huis. Maar dit is die eerste keer in 18 jaar dat ek my voete op daardie vloer gesit het. Munisipaliteit karring al 6 maande nou my oor die toestand. Is nie meer dieselfde nie. Is net 'n dop. Hoekom het jy geloop? Het jy net so gelos? Lyk ek vir jou na iemand wat my kind net so sal agterlos? Sal enige iets doen vir daardie kind? Ek sal nie sommer net loop nie. Sy het dit gedoen. Sy het hom gevat en gewaai. En jy weet nie waar hulle is, he? Maar jou seun, jy weet, jy het hom nooit weer probeer opspoor, he? Hoe kom jy dan nog die huis gehad? Ek het so gehoop dit ding sal verander as ek myself reggeruk het. Weet jy wat om te doen nie? Mama, wat is fout? Is het sleg? Sien, ek dink jy moet vir Bertus kans gee om 'n bietjie te rus. Die meeste van ons sal deur hierdie lewe gaan en dade verrig wat reg is, maar eenvoudig is. Nie dat hierdie
dade geen betekenis of belangrikheid het nie, inteendeel. Inteendeel, die eenvoudigste dade vir die bevordering van Godse koninkryk is so belangrik soos die ander. Ons moet egter verstaan dat God enkele mense uitverkies het om dade te verrig wat groter tree sal. Wat groter tree sal vat. Ja. Kan ek inkom? Ja, sure. Ek het vir jou iets gebring. En dit? Ach, ek het gesien jou jas is so flenters. Ach, dankie mama, dit is baie gaaf. Mama het nie die geld om hierdie soort goed te bekostig nie. Dinge is nie so sleg nie. Wat is 'n paar geld oor genoeg vir ons? Dankie mama. Dis cool. Baie dankie. Dis 'n plesier. Mama het niks eers gesê oor net nou nie. Maar het aangegaan asof niks gebeur het nie. Ek het nog altyd iets vermoed. Ja, nou, het is nou nie eers eindiger het eers enig iets verander nie. Oh, al vergeet ek, dan Erika was net in my gewees. So het jy dit gebring, spreekbaar vir die kas wat jy voor haar gemaakt het of iets. Oh, mama, dit is helemaal te veel gaan. Spandeer nou asseblief reg. Kijk of jy bykie kan spaar ook. Ek gaan gauw vir baard is wat. Aan die dag. Ek het my een keer vertel van die oom van hom. Hy kon nooit die oom verstaan nie. Hoe die oom gedink het nie. Is die weird of die ou. Die oom het altyd gesit en iewes skielik net begin chat oor die hemel. Hoe die hemel is en die hemel is meer kleurvol as wat mense kon dink. Die hemel is helderder. Die reuk is soeter. Sy oom is rustig dood. Ek dink soms die prentjie wat jy vir jouself skilder hou jou rustig en tevrede. Ek dink niks sien dinge op 'n sekere manier en ek wil graag dat hy tot die einde sou hou. Kan hy dit net los. Hey bro, sê jy 'n bier? Is jy okay? Een fok. Ga nou goed jou ma, tyd is nog haar accounting balie. En die nicest 2 hase. Is dit so erg?
Ja, wat? Kaster Bol, mense is interessant. Fuck, is al die derde keer die week. Is nou terug. Wat de hel? So iets op my gezicht. Nou, kijk dit, oké? Ik heb jou al hier gezien. Nou, hoop je fucking doe, hou niet of my kijk. Je was laatst hier samen met die ander ou. Stefan. Het laatst met my ook probeer chat. Hulle was nog lekker cozy, hè? Bro, wat hel doen jy? Stop het! Clarence, dis fucking al eer in die ochend. Ja, maar ek nie besef dis. Ek het 'n guns om jou te vra. Fok, kan dit nie wag tot môre nie, dis my hand met Adel. Wel, dis nie. Jy hoef. Jy kan dit seker ook môre doen. Ek wil net so lank vir jou die inligting gee. Marius! Baba huil! Wag, het ge... Hey, fuckers! Bietjie sagter. So... As ma dalk net vir my guns kan doen. En as ek net dalk... die naweek het draai kan kom maak om die kar op te tel. Jy het hy gat geskop, nee. Sal dit vir my baie beteken. So... as het... Nee, man, hy is... Dis is fuck it! Bert is het om 25 jaar laas gesien. Ek weet sy naam is Egbert. En dan kan vir die adres kry waar hulle gebly het. En, Bert is, van? My ring. Gaan het moeilik wees. Nou, is nie onmoontlik nie. My mond is vreeslik droog. Peter. Jy help nie eindelijk veel nie. Is die pille wat so maak, man? Thank you.
Asseblief help vir Bertus deur hierdie tyd. En as dit die wil is, Here, help my om vir Egbert op te spoor. Hey, Michael. Het jy al my preek gelees? Ja, weet jy, ek het ja, maar ek sal graag weet hier dit wil gaan, want ek moes dit baie vinnig lees, so as ek met jou daar wil praat, dan moet ek dit net weer ordentlik deurgaan. Maar jy het gelees waaroor dit gaan, jy verstaan die basiese begrip daarvan, nee? Loop gesaam met my, kom. Jy weet, Laurens, toe ek hier aangekom het, ek gedink dat ek iets gaan bereik vir God. Jy weet, ek het gedink dat daar ergens een plek vir my moet wees in sy koninkryk. Totdat ek besef het, ek is nie die antwoord op enige iets nie. Ek is jammer. Okay. Jou preek gaan oor die mag wat God aan een mens gee, ne? Nou, ek meen, sloei jy wat jy preek? Ja. Ek is jammer, Laurens, ek moet... Wacht. Sê my nou eers, wat is so erg daar, ne? Laurens, jy is altyd so antagonisties teenoor mense wat nie jou siening neem nie. Ja, maar dalk voel ek het sterk aan wat ek geloof. Ja, maar verstaan jy nie, God is nie daar om een mens op te hef nie. Sy koninkryk kom deur die gemeenskap van die heiliges. Was die regters nie enkele mense nie? Was David nie een man nie? Was Esther nie een vrou nie? Okay. Laurens, luister nou baie mooi vir my. Jy is besig om vir jouself 'n gat te grou. Dink jy miskien die docente gaan opstaan of jou hande klap as jy klaar gepreek het, hè? Wat verwag jy? Want ek kan nou vir jou sê, daar gaan nie 'n opgewonde gegons of 'n gejuig wees as jy klaar is nie. Jy weet, jy kan dalk aan elke woord van die predikant hier hang en nie kan wag om hier rond te loop met 'n grys pak en grys hare en vir elke skaap wat die deur loop te preek, terwyl jy eintlik maar net aan die meisie studente se kaal bene kyk met 'n knop in jou broek nie. Maar dis ek. Ma! Ma! So wat nou? Ek bedoel, wat gaan nou gebeur? Wel, ek gaan hom doorry, kyk of hy daar is. Myself wil hom voorstel en hom probeer verduidelik wat aangaan. Ek weet nie, dis... Ah, nee, man, ek dink dit is iets wat jy... Laurens! Ma, asseblief, wag. Bertus... Ek dink dit is iets wat jy... Ek bedoel, ek weet jy wou nog altyd... Maar ek kan het sien. Nou is jou kans. Dalk moet ek saamkom. Nee, onder geen omstandighede nie. Dit is precies hierdie ding waarteen Dr. Pelzer gewaarsku het. Jy kan jouself nie in so'n posisie plaas waar jy te opgewonde raak nie. So ek is baie jammer, maar dit is buiten die kwessie. En ek seker as Laurens geweet het, sou hy twee keer gedink het voor hy die nie sommer net so kom breek het. Ja, wel, dis dit, ek sal bad. Stef, dalk moet ek 'n bad vat. Sit my nuwe hemp en broek op die bed uit en my swart skoene. Bertus, asseblief, hou op om jouself so op te werk. My ma's reg, Bertus. Ek voel ek moet hom in elk geval eers gaan opsoek. Hoor of hy wil kom. Belief my sê, hy sal dalk nie wil kom nie. Nee, man, ek seker hy sal dalk... Dalk net die vandag, dalk eers op 'n ander dag. Ek wil jy moet onthou, dit gaan vir hom ook 'n groot ding wees.
Mama. Is mama oké? Okay? Nee. Ik is bang, Laurens. Maar is het niet meer lang. Je hebt me nog nooit zo gezien, hè? Ik ga nog even wees. Het is niet diezelfde, Laurens. Ik ga nergens hier niet. Hey, wat zoek jij, Laurens? Wat zoek je bij mijn plek? Praat, fok! Ik zie nog Bertus Meiring. Wie de fok is Bertus Meiring? Jouw pa, jouw pa! Heb je het nog gezien? Ik proef, ik zweer, ik praat niet waarheid. Dat is niet wat ik veel moet weten. Ik denk dat fok is te blaggen. Als een voet, zweer, in mijn zak. Als een voet, al het uit te kijken, alsjeblieft. Alsjeblieft. Ik is jammer om het zo skielik op jou te brengen. Egbert, alsjeblieft. Egbert, alsjeblieft, jou pa. Jou pa is ziek, alsjeblieft. Jou pa is ziek.
asseblief. Hy het nie meer lang nie. Hy wil jou net sien, dis al. Hy wil jou net sien voor. Luister net asseblief. Hy het jou nooit gesien, hy wou nie hy goed moes so uit. Kan ons chat? Wacht maar. Chill. Ek is jammer net nou. Kijk, ek is onlangs beroof van een van my vriende is vermoord, so ek is een bietjie paranoid. Okay, ek is jammer. Dit was regtig fucked up van my. Het was seker bietjie skielik om het so op jou te gooi, maar ek het nie regte keuse gehad nie. Sou ek jou gehelp het om meer subtiel te wees en so. Moet sê, ek het nooit geïmagineerd. Jy sê my pa is besig om dood te gaan. Ja, hy. Ons weet nie precies hoe lang hy nog het nie, maar ons... Ons dink jy gaan die jaar maak. En hy wil my sien voor hy gaan, nee? Ja, baie graag, hy. Hy is nogal obsessief daaroor, hy. en opgewonde. Toe ek hom gesê het dat ek jou opgespoor het, ek het hom nog nooit so gesien. Wel, ek het hom nog nooit gesien nie. Luister, ek het 'n voorstel. Dink jy ons kan 'n deal maak? Wat? Maar ek dink jy verstaan nie wat bedoel jy. Kyk, een van 'n poes het gister my kar gesteel en ek moet nou dringend ergens uitkom. So as jy my kan vat en kom aflaai, dan sal ek hom gaan sien. Ek weet nie, ek wil as jy nie sy kar het nie, hoe gaan jy by hom uitkom? Ons bly amper 100 kilos weg. Ek sal 'n plan maak. Ek sal 'n kar leen. Ek sal 'n fucking trein vat of jy kan my net weer oplaai of so iets. Kyk. Ek beloof ek sal hom gaan sien. OK? Ek sweer. Voor die dood. Klink seker regverdig. Fucking hey man, cool, let's go. Wat, jy wil, ons moet nou gaan? Ja, is nogal dringend. Offensief by julle? Die musiek of iets? Sorry, die gesig van my radio is weg. So, wat precies is fout met... Ja, pa. Bertus, wat... Wat is fout? Hy sikkel die afgelope jaar, 2 jaar al met sy hart. Wat kan jy so saak dan van of wat? Ja, so iets. En jy sê, hy gaan nie meer lang hou nie? Wat precies moet ek rij? Fuck it. Ja, hier links. Is nog hele entie op. Sorry man, ek is 'n bietjie. Hoe ken julle mekaar? Hy is my stiefpa. En lang is hy in jou maal getrouwd? So, 15 jaar. So, wat doen jy? Ek swat teologie. Ek was dus nabij. Nog een bietjie voor en toe, net hier voor. Okay, net hier so. Okay, stop net hier. Okay, bly net hier so. Het jy dit? Ja.
Yes. Hey, what do you want? I'm looking for Duncan. Are you Duncan? Who are you? Are you Duncan? Listen, I'm serious. You'd better fuck off. Duncan! Open up. So gewag vir die oomblik. Maar as jy gedruk word in 'n rigting, reageer jy net blindelings. Natuurlik. Sonder om te dink. Ek het genoeg gedink. Gewag. Gedroom. Ek het gedink ek sou dit dalk los. Maar nou is ek hier. En as God my wou stop, dan sou hy You remember Stefan van Stompwijk? Huh? Hij had brought with the boots! Do you remember him? So the next part is gonna be exactly like it was with Stefan. Take this fucking life. Okay? Do it! Do it! Hey! Do it! It's either that, or a bullet in each kneecap! So do it! I said do it! You better fucking do it! I said do it, fuck! Do it! Do it! Volg my Here asseblief. Wys my net waarom.
dink ek moet vandag maar aantrek. Wil jy moet my so sien nie? Bert, is asseblief moenie. Wat dink jy gaan gebeur as hy aankom en jy kan nie eens met hom praat omdat jy aan die suurstofmasjien gekoppel is nie? Dink jy Laurens is al op? Hy sal seker dadelik vir my kom sê, eerste ding. Ja, toe. Drink jou pa. Was hy. Hy was nogal lank weg. Seker 'n goeie teken hè. Of wat dink jy? Seun? Wag. Waarna toe gaan jy? Marius, het ek iets gedoen? Het voel of ek saam met Bertus kom boks het. Wat jy sê niks, maar jy slaan my amper plat. En as ek amper jou neus breek, sê jy nog steeds niks, jy loop het weg. Ach, het nie daar by neus gebreek nie, want dit is sensitief binne, het bloei makkelijk. Ek was amper in die kak gister. Oor die naam wat ek vir jou moes opkyk. Egbert. As jy nie mense vir my mag opsoek, jy moes het my gesê dat jy sou dit doen nie, is ons nie my skuld. Hoe kan mense opsoek? Dis net oor wat hy was. Hoekom? Ek kan nie daar praat nie. En enigiemand dat hom opsoek op die system word ondervra en jy weet ek het nie 'n goeie verskoning gehad nie, so dit is ook nie moeilikheid. Dis een van die lys van verdagtes. Ek sit jy 'n groot fok op. Die land is helemaal siek, fucked up. Hoe langer ek hierdie job doen, hoe meer word ek stadig ingesuig in dit. Ek weet nie, ek dink moet ander werk soek. Almal raak bang. Ja, maar ek sien dit bang vir myself nie. Dis die punt, dis nie net ek nie. Dis Cherise en Adele ook. En dan, as ek kyk na die lairs van die ouens soos Egbert, dan dink ek, dis die rein fucking worth it. Ek het nie fokken vir Egbert gaan opsoek nie, ja? Nee. Ek het nie tyd gehad nie. Dit was my preek wat opkom. Dis dank God. Los daai hele ding net uit. Vat my woord daarvoor, los dit net fokken uit. As al een ou is wat nie verdien om uit te vind wie sy eie seun is nie, dan is dit Bertus. Of my spook gesien het. Bertus. Het iets gebeur? Is jou skuld. Hy kon net in vrede gegaan het, stil, ons jou pa. Is hy weg? Nie dit nie uitgelos het nie.
Nou sê. Mama. Nee. Wat zou je wou doen? Nog nooit ek so ver gedink nie. Maar as jy sou wou. Ek weet nie, seker maar construction worker of so iets. Ek het in elk geval nie genoeg geld gehad nie en my ma het gedink ek sal dit opfok. Maar as ek vir jou wat? As ek vir jou betaal? Ek het geld. Ja, ek weet nie, ek dink is te laat. Dit sal vir my 'n bietjie fucked up wees. Maar ek het mos vir jou gesê. Ek kon jou nie kry nie, jou ma. Ek gee nie om nie, ek soek nie jou geld nie. Ek het sonder jou groot geword. En so sal dit bly. Nee. Haat jy my so baie dat jy 'n beter lewe van die hand wys net omdat jy my verwyd? Die haat is lank al verby. Ons is niks vir mekaar. Nou hoekom vat jy nie die geld nie? Hoekom bevoordeel jy nie vir jouself nie? Ek gee nie om wat met my gebeur nie. Want R90,000. Ga jy terugkom? Ek weet nie. As ek jou net kan wys. Ek sou enige iets doen. Nou, what's done is done. Jy het mos hierdie vrou en haar Lawrence. Jy kan nie dit sê nie. Dit sal nooit dieselfde wees met hom nie. Hy kan nooit jou plek vat nie. Maar jy was nog altyd vir my net 'n halwe idee. Die fucked up verhoudings wat my ma gehad het, het my baie meer gevorm as die idee van jou. So, dankie vir die. Gaan jy terugkom? Nee. Wag, Egbert, asseblief wag. Daai check. Daai geld u. Gaan jy dit? Ek gaan jy dit vat. Ek bedoel jy het net nou gesê. Wat het ek gesê? Het ek gesê ek wil nie R90,000 hê nie. Jy moet wag. Wat die fuck het dit met jou te doen? Dis amper al sy geld. So, dit lyk net asof dit baie langer genodig het, hè? As jy die geld vat en Bertus gaan dood. Dit los my en my ma met niks. Wys jy, hè, die ou toppies se skuldgevoel strek verder as 15 jaar se huwelik. Asseblief, asseblief moenie die geld vat nie. Jy kan nie. Ek bedoel jy weet jy het nooit nooit wat. Klink maar jy was nooit. Luister kont. Die ou dop het eers gestroom om my geld vir my te gee nie. Nie twee keer gedink aan jou of jou ma nie. Sofie se fokke skuld is dit. Weet mos wat my toestand is. Ek kan dit nie verstaan nie. Hoe kan jy ons los met niks? Hey. Ek het vir 3 jaar lank alles gedoen wat jy vir my gesê het, soos 'n fucking soet hondjie. Wat het jou in gevaar? Waarvan praat jy? Ek het alles gehoor. Jy gaan alles vir hom los. Vir hom. Is dit al wat ek was, 'n fucking soet hondjie? Ek het jou seun gaan soek. Want ek het gedink miskien dan as ek met jou praat sal jy na my toe draai. Net laat my kyk. Ek het vir jou vir 15 jaar alles gegee wat ek kon. Net om te wens dat ek hom weer kan sien. Lawrence, ek is jammer. En
nou. Die 15 jaar is voorbij. Is ons beurt nou klaar? Laurens, ek. Hy is my seun. My seun. Ek is jou seun. Ek is die enigste seun wat jy nog ooit geken het. Ek hoef jou niks te verduidelik nie. Jy sal in elk geval nie verstaan. Jy verstaan nie die situasie baie beter as wat jy dink. Egbert, hy is nie jou seun nie. Waarvan praat jy? Hy is my seun. Nee, kan jy nie sien nie. Wie ook al hy was, toe jy sy pa was, is hy nie meer nie. Hy het verander. Hy is nie meer 'n mens nie. Hou op om sulke goedes te sê. Jy's van jou kop af. Wie is jy? Jou gatkruiper en smiles en jou gunsies wat jy altyd doen om my te wen. Dit het my gewag vandag een af. Los my nou uit. En los my egter ook uit. Prys die Here. Prys die Here. Ek wil die Here prys. Ek wil die Here prys solank ek lewe. Ek wil die lof van my God besing solank ek daar is. Moenie op magtiges vertrou nie, nie op 'n mens nie. Hy kan jou nie red nie. Sy asem verlaat hom. Hy word weer grond en sy planne is daarmee heen. Dit gaan goed met die mens wat sy hulp van die God van Jakob ontvang. Die mens wie se hoop gevestig is op die Here, sy God. Die Here het die hemel en die aarde gemaak, die see en alles daarin. Hy bly vir altyd getrou. Hy laat reg geskied aan verdruktes en gee brood aan die wat honger ly. Die Here bevry die gevangenes. Die Here laat blindes sien. Hy ondersteun die wat bedruk is. Die Here het die regverdiges lief. Hy beskerm vreemdelinge en help weeskinders en weduwees. Maar hy versper die pad vir die goddeloses. Die Here regeer vir altyd. Sion, jou God regeer van geslag tot geslag. Prys die Here. Hi, Laurens. So, sê my, is jy al, reg vanmôre? Ja. En jy gaan nog steeds voort met die preek van jou? Ja, ek gaan. So, sê my, om nou een van hierdie unieke of uitsonderlike mense te wees, ne? Wat precies is nou eintlik die kriteria daarvoor? Ek meen,
Dat jy soos deur 'n moeilike tyd in jou lewe gaan waar almal jou verwerp en niemand jou verstaan nie. Net soos dit. Ek probeer net verstaan. Dis nie iets wat ek van jou sou verwag nie, Lawrence. In die 4 jaar wat ons jou hier in die departement leer ken het, kom jy soos jy voor nie. As daar iets is wat jou in die laaste ruk ontstel het, ons is nie net hier om klas te gee nie. Ons is immers die teologie departement. As jy nie hier jou probleme kan bespreek nie. Ek het gehoor dat jou stiefpa weer siek is. Dominee Pieters het vir my vertel. Onder die omstandighede, ons sal jou graag kans gee om jou preek te kan lewer. Maar jy moet verstaan, daar gaan 'n formele verhoor wees. En ek is jammer, dit is onvermydelik. Michael, is daar iets wat jy wil byvoeg? Ek wil net sê dat ek ook jammer is dat dit hiertoe moes gaan en Want ek sal geen verdere klagtes uit my eie wil hê nie, maar ek hoop asseblief tog net dat hy in die toekoms sal probeer om... Jou gister probeer wel, maar jy weet nie. Ek is besig. Dit is Nick. Hy is gister oorlede. Wag, ek is jammer. Ek is jammer. Wil jy daar? Soek jy iemand om mee te praat? Nee, ek weet nie. Wat van moral? Nou my preek en alles. Ek sal 'n draai kom maak. Ek dink in elk geval dit sal beter vir jou wees as jy nie nou alleen is nie.
Dude, what the fuck? Toch jy die boodskap gekry laas keer wat ek jou gebliksem het? Jy lyk jolig. Nogal, ja. Wat soek jy? Ek dink jy weet. Oké. Okay. Ek gaan vir die beste raad gee wat ek kan. Anders gaan jy in 'n plek opeindig waar jy nie wil wees nie, glo my. Vat jou goed en fok of huis toe. Gaan na mama toe. Gaan sit vir Berg tussen nuwe nappies aan. Jy lyk soos die type wat dit sal doen al hierdie ou jou gesnaai. Losie check. Losie geld. Jy weet ons het meer reg. Oké. Okay. Check it, man. Ek gee nie om nie. Ek weet dit is veel moeilik om te verstaan met jou teologie en die middelklas huis waaruit jy kom, maar besef dit. Ek voel 'n fok. Die hele pa-seun ding, die hele familie-intrige. Dit beteken vir my fokol. Ek wil net die geld hê. Oké? Okay? Nou, na alles. Jy sal ons eerder los met niks. Maar hy het ons alles vir hom gedoen. Ek het mos gesê. Ek gee nie om nie. Regtig nie. Ek moet nou met die breinbeer gaan stoei. So. Fok off. Maak het zo moeilijk voor mij.
maag gehanteer te word, maar asseblief. Ek het gehoor van Stefan, ek is jammer. Ek wens ek kon iets vir jou doen, ek wens ek kon weer gedraai jou. Mis jy my kind? Egbert, wil jy nie maar goed maak nie? Egbert? Jy weet, ek is lief vir jou, ne? Ek is lief vir jou, Egbert. Egbert! Skrifgedeelte vandag is Psalm 46. Maar voordat ons begin, kom ons maak ons oë toe in gebed.
Sonja. Sonja. Sonja! Het is nogal weer ding voor dankie te sê. Alles het sou beter wees as jy nie nou praat. Dit is seker pointless om te vra hoekom, nê? Dat jy so iets sou doen. Nick was seker. Ek weet nie. Vir een persoon kan nie verstaan hoe iemand tot so 'n besluit sal kom nie. Ek verwag nie dat jy moet verstaan nie. As mens jouself gee om so iemand, word net nie meer 'n punt nie. Word niks meer nie. Jy sê nou so, maar wat van jou? Ek meen, jy het hierdie amazing ding gedoen. Tot die einde toe. Is dit nie iets nie? Gee dit nie vir jou vrede nie? Het nie oor my gegaan nie. Ek was lief vir hom. Wat ek wou gehad het, ja, dit was belangrik op die tyd. Teen die einde, ek dink ek het my enige iets oor gehad wat myne was nie. En dis fyn. Maar uitgegaan in die hospitaal en ek was eers pyn. Ek jammer. Ek weet nie wat die hel met my aangaan nie. Ek was so verkeerd. En ek weet nie hoe om dit reg te maak nie. Al wat ek weet is, dit kan nie oor wees vir jou nie. Dit is oor vir my. Dit weet ek nou, maar jy gaan okay wees, nê? Ek weet nie hoe en waarom weer te begin nie. Ek dink jy is nodig om te weet nie. Ek dink jy so nie. Sal jy vir my skryf? Briewe. Sal jy vir my skryf? As jy wil, ek moet jou seker. Hoekom?
dink jy gaan fine wees. Lawrence, hy is weg. Kom gou in. Kom sit gou 'n bietjie hier.